pakkies vandaag se aktiwiteit is volgorde van patroon. Vandaag het ons hier Romei sokkies. Jy kan dit verf met voedselkleur sal kleur en jy kan dit inkleur. Ja, of jy kan enig iets anders gebruik. Vandaag het ek kombuis eetgerei gebruik hierso. So kom ons begin. Okay, deze prentjie wat ons vandag gaan doen is rooi, rooi, geel en geel. So juffrou se Romei sokkies is hierso. Dit help vandag met ons handgreep, fyn metodies en kleurherkenning. So eerste is rooi. Rooi, wat is volgende? Geel en geel, mooi. Kyk, volgende patroon. Kom ons kyk hierso is geel. Groen. Wat is volgende? Geel en groen. Kyk. So, wat ons nou volgende gaan doen, ons gaan ons kombuis eetgerei gebruik. Dit gaan ons mes, lepel. Kan jy nou raai wat is volgende? Mes en 'n lepel. Mooi. Okay, volgende mes en 'n lepel. Okay, probeer vandag dit by die huis en dan wys jou video vir my.